ging ze raken aan onze klap. Jy is ingeskakel op Potvoeding. Hier gesels ons oor die toekomst van Afrikaanse onderwijs. In die atelier vandaag het ons die hoof van onderrig en leer bij de SOS, Johan Kukemoer. En Johan is ons gespreksleier. Ek, Charlotte Fourie, en my collega vanuit die koelerige Kaap, Andrei Badenhorst, is ook hier en volg die gesprek saam. Johan gesels vandaag met prof. Gawie de Tooi, die dekaan van Opvoedkunde by Academia. Ons het nie genoeg tyd vandag om te vertel wat die positieve verskil prof. Gawie al in die onderwijs in Suid-Afrika gemaak het. Maar dit is een voorreg om prof. Vandag in die atelier te hê, om prof. Sy ervaring en wysheid bietjie met ons luisteraars te deel. Baie welkom. Baie dankie. Dankie Charlotte. Waardeer dit. Ek gaan sommer begin en eerstens prof, dankie vir die tyd. Dit is so ons voorreg om te gesels met mense soos prof. Ons het verlede week met prof. Goosen gesels en in hierdie hele proces, denk ek, sluip ons ook ons eie gedagtes. So prof moet asblief so oop en eerlik as moontlik wees, maar weet ek hoef nie dit daarom te vra nie, ek noem dit net. Vir die doel van 'n oop gesprek, so as ek iets vra of iets sê waarom jy prof nie saamstem nie, soos die vorige keer, asblief verskil graag. Ek wil begin by, ek kan onthou die eerste keer toe ek besluit het om die KBV van bladsy 1 af te lees. Was 'n paar, en dit was eers nadat ek uit die skool uitgetree het. Ek het dit nooit gelees terwyl ek skool gegeet nie, want toe het ek net gelees wat moet ek doen, wanneer moet ek dit doen. En ek kom toe op, en ek praat in spesifiek wiskunde, en ek kom op bladsy 8 en daar staan die spesifieke doelwit van wiskunde in die senior fase is om, en dan sê verduidelik hy, en een van die goed wat hy daar sê is om leerders bloot te stel aan die skoonheid en elegantie van wiskunde. En toe denk ek, wat? Soos, as ek na enige gewone standaard eksamen vraestel kyk, of na die jaarlikse onderwijsplan enzovoorts, en ek kyk na die spesifieke doelwit, hy sê, een van die ander doelwitte is, dat ons met leerders, en ek hou bietjie my eie woord aan, bemagtig om nie deur 'n vrees vir wiskunde geknielter te word, en dat leerders 'n diepe besef het, dat wiskunde 'n menslike aktiwiteit is. Dis alles sulke hoë ideale, ek dink daar's 7 of 8 punte, En eers die laaste punt kom dit oor dat kinders moet vaardighede hê. So kom ons sê 12.5% van al die spesifieke doelwitte kry 100% van al die aandag. En dit het my regtig vasgevang. In elke opleidingssessie wat ek aanbied, dan begin my eerste skuifie is die spesifieke doelwit wat ons wil bereik met hierdie sessie. En dan hou ek een van daai 8 voor. En dan vraag ek hulle, het hulle al hierdie iewers gelees? En dan tot en met vandag, uit die honderde sessies wat ek al aangebied het, kon nog nie een onderwijser vir my sê waar ek daai spesifieke doelwit kry nie. Maar ons allemaal onderrig die KBV. So dit het my toe laat begin wonder oor waarmee is ons besig, die konstruktiewe beleiding en sovoorts. En toe het ons 'n gesprek een keer saam met prof hulle en prof se woorde was, en ek gaan dit probeer direk aan om leerders in verwondering te laat staan teenoor die goeie, die skoon en die ware. Het ook daai woorde hoor, en ek lees net die wiskunde se spesifieke uitkomste, toe sien ek die lyne. Toe sien ek dis eindelik, as mens mooi daaroor gaan kyk, alhoewel KBV party mense kan argumenteer as 'n humanistiese kurrikulum of wat ook al, maar toch kan jy as 'n opvoeder met die inhoud van die KBV leerders in verwondering laat staan in die goeie, die skoon en die ware. Jy hoef nie 'n nuwe inhoud uit te dink. So dit bring my eindelijk by my vraag, prof. As ons tot en met nou toe goeie matriekuitslae kon kry, sonder om leerders bloot te stel aan die goeie, die skoon en die ware, sonder om dit ons hoof fokus te maak, hoekom verander? Hoekom, as mens sou verander, as prof sê ons moet nie verander, is fyn, maar is daar 'n nood om te verander en die fokus net te balanseer ten minste, of moet ons nie dink oor dit, en hoekom, ja. Nee, dankie Johan, nee, het is een lang vraag wat jy gevraagd, en ek moet ja, maar ek vraag net lang vraag. Ek moet terug in een beetje alles gevraagd. Prof het nie die vraag gemodereer, nie. As die prof die vraag gemodereer het, was hy korter. Nee, kom, ek sê vir jou so, Johan, ek dink nie, een mens kan gaan vir algemeen soos jy terecht sê en sê, maar allemaal, alle onderwijsers, alle wiskunde onderwijsers dan specifiek, omdat ek en jy nou
saam met die discipline is, onderrig net technisch gerig ten einde goeie uitslaan te kry. Okay. Goeie onderwijzer het nog al die jare, die mooie, die skone, die reine, altijd nog, is dit deel van die curriculum. Maar as jy wiskunde onderrig, wiskunde is net een voertuig vir jou om met die kind in gesprek te tree oor die geheelskepping. So met ander woord, as jy wiskunde onderrig, dan gaan het nie net oor wiskunde, het gaan om van die kind wat voor jou sit, op die kinders wat voor jou sit, saam met jou collega's, te help vorm aan die mens en waardering te kry vir dit wat daar buite is. En as ek nou so steekie kan aangryf vir die wiskunde wat positief is, wil ek sê immers dat wiskunde is die taal wat God gebruik het om die skepping in te skryf. Bedoelende, as jy om jou kyk, die wiskunde praat so hard met ons, in elke facet waarmee jy besig is, die getal aspek, maar net soos die ruimtelike aspek, en die ander biotiese aspek, en die chemiese aspek, en so voort, daar is klomp waarhede in elke aspek, maar jy is besig om 'n kind holisties op te voed, te help vorm, te ontsluit, dat hy kind iets van sy ware lewe kan maak. So, as jy as 'n wiskundeonderwyser is, dan maak jy 'n groot fout hier daar instap, en jy begin absolute kind te drill, om bloot technisch voorbereid om eksamen te slaag, want dis nie waaroor onderwijs gaan. Onderwijs, wat ons praat, ek praat eerder van onderwijs en opvoeding. Dit gaan om die kind op te voed, om as mens een verskil te gaan maak in die lewe, een dag as hulle volwassenheid bereik. So, wat belangrik in die aard van die saak is sukses. Maar wat is sukses? Is sukses om 'n goeie uitslag te kry? 'N goeie uitslag te kry, is dit wat sukses is? Volgens my oordeel nie. Sukses is as jy as mens 'n volle lewe kan lei, waar jy aspekte, as jy hier so pas uitgelig het, daardie aspekte kan dat gedei, dan is jy besig om 'n suksesvolle mens in die skepping daar te plaas, saam met jou collega's. Maar ek denk, daar is 'n belangrike punt rondom die sukses, want ons sê altyd, assessering dikteer pedagogiek, so manier wat jy mense meet, dikteer hoe hulle gaan optree, dit het 'n groot invloed daarop, en in die onderwijs, nou, ek is professoreg, ek moet nie vir algemeen nie, maar ek moet soms, omdat ek nie noodwendig nou die feite voor my het, so ek gaan nou weer vir algemeen, vergewe my daarvoor, maar het ons die fokus op wat ons as 'n suksesvolle onderwijser sien, dalk misplaas, want David Prof nou gesê, ek dink as ek myself so sou meet, ek dink ook aan Dan Potgieter, sy woorde was een keer, het hy gesê, dat hy meer die sukses van die matrieks wat hy aflewer, in termen van die verskil wat hulle maak in die gemeenskappe waar hulle land. Nou dit veg dat jy moet baie ver vorentoe kyk, en jy moet eindelijk die volle kind raak sien. En in die vorige gesprek met Prof, het Prof gepraat van, jy moet die kind se potensiaal ontsluit, as een opvoeder. So nou begin ek dink, as ons as opvoeders dalk deur bureaucratie, of wat ook in geval mag wees, op verskillende snaakse maniere gemeet word. Het sê, dit is die deurvloeisyfer wat jy het, of die hoeveelheid universiteitsvrystellings wat jy deurdruk. Wat ook, dit is belangrik, ons sê nie, dit is nie belangrik. Maar hoe kan ons intern onsself net weer hervestig en sê, ons ook aan 'n assesseringsinstrument vir onsself as opvoeders. Hoe kry ons daai gesprek aan die gang onder opvoeders om te sê, goed, kom ons kry nog 'n assesseringsinstrument. En jy meet nie net op hierdie gewone traditionele assessering soveel uitslag. Hoe kan ons daai gesprek loskry onder onderwysers? Johan, ek ons gaan terug na assessering toe. Ek dink die probleem is dat die mens verabsoluteer assessering en al waarna ons gaan kyk net vir assessering van leer. Met ander woorde, deurlopend kyk ons, is daar het leer plaasgevind. En dis die alfa en die omega. En dis gewoon ek summatief, as jy punt gekry, jy punt gekry, maar daai punt moet jy nou verder bou. Want nou, ons praat van assessering van leer, as leer en vir leer. So ons moet meer ons instel om assessering die konsep reg te verstaan. Assessering beteken, jy vat die hand van die persoon en ek loop met daai persoon 'n pad. En soos die ou struikel, die persoon struikel, so help ek daai persoon. So in ander woorde, ons moet die regte klem plaas op wat sien ons as assessering. Nie net van leer, daar moet ergens assessering van leer plaas. Maar meer belangrik vir my is waar ons besig is om 'n kind op te voed, dat ons assessering vir leer en as leer, assessering baie sterker daarop het laat fokus. Want dan gaan groei plaasvind. Want dan gaan jy ook die situasie, as ons weer kan terugkom, ons nou oor gepraat het,
dan gaan jy situasie kry dat ons nie net technisch bloot raak, want as jy net de assessering van leer deurlopend gaan hê, dan gaan jy bloot technisch wees, want jy stel een vraagstuk, jy kry die punt, jy kyk asook jy stel het recht, maar die ander ene bring haar verwondering, die mooie, die skoon, die raak naar voren, want jy gaan type dinge doen, wat nie net in die klaskamer noodwendig vastgebind is nie, maar ook dinge buiten kan die klaskamer. Want wat jy wil hê, jy wil hê die kind moet oopmaak. Jy wil die kind laat ontsluit, soos jy dan terecht gesê het, ek voorheen genoem het. En om dit te kan doen, beteken ek met die regte fokus plaas op assessering. So dit is een type van een verandering, interne hartsverandering van de onderwijzer self. Want ek sê weer eens, onderwijs gaan nie oor een technische proces. Onderwijs gaan oor werkelijk, dit is een hartsaak. Dit gaan oor met mense bezig wees om iemand te help voorbereid. Soos jy, toe jy gesê, dan terecht gesê, om een dag een verskil te maak in die gemeenskap waar hulle gaan staan. Dit is wat belangrijk is. En met andere woorden, ons moet die mens in totaliteit in, laat ontsluit. So, al die aspekte van sy mens wees, nie net hierdie een of twee of drie aspekte, waarop een mens baie keer in die school focus. Dit laat my denk aan die, is een brief wat Prof. Wissend vir die beweging geskryf het rondom die opvoedingsideaal en die spanning tussen opvoeding en opleiding. En nou sien ek dieselfde spanning tussen hierdie assessering van leer teenoor assessering as leer. En dit, van die een woord is een directe kwantitatieve uitset wat jy kan lever en sê, ek is, my klas gemiddeld is 75%, ek is nou een goeie onderwijzer. En die ander is bietjie meer dalk, kan kwantitatief is, maar hy is ook kwalitatief. En hy is ook baie keer nie net objectief is, maar ek hier ook subjectief. Ons is soveel ander elemente daarbij betrokken, wat energie vat, maar wat nie nodig aan die einde van die jaar in die examen is. Nou, ons beweeg nou weer een proefseisoen in april maand, en ek onthou specifiek verlede jaar toe ek een van die proefstudente gaan waarneem het, en sy het regtig gepoog om iets anders te doen. Om dieselfde inhoud net iets op 'n ander manier te bring, en een van die kinders hier aan my regterkant hand opgesteek en sy het vir die kind gevra, goed, wat is jou vraag? En sy vraag was, is dit in die eksamen? En ek kan sien hoe sak hom gemoed, want sy weet, as hy nou sê nee, eindig hierdie les. Klok lui nie, maar die les eindig. Want as hierdie kinders weet, is nie in die eksamen nie, gaan hulle nou energie daar. Want hulle word ook net gemeet aan daar die uitsit. En ek denk daar is die hartsverandering wat Prof nou van praat, wat ons moet maak, is dat ons moet streef na iets met ewigheidswaarde. Iets wat verder strek as graad 12, iets wat verder strek as universiteit. Maar die focus, en ek denk die vorige keer het ons gesels het, is baie daar gesels rondom die rol wat ego daar speel. En so as Prof ons bykie daar kan uitbrei, Prof het vorige keer ook so mooi gedoen, rondom hierdie ego se rol eindelijk, en ek lei af, is kom ons sê, is maar die ego se skuld dat ons meer assesseer van leer, as leer. Maar ja, selfs bief het ons daar. Ek wil net aansluit na, by Einstein het gesê, opvoeding is wat oorblijf, nadat jy alles wat jy geleer op school het vergeet het. En dit is precies waar oor het moet gaan. En gaan meer het maar self, maar kyk bykie as jy kinders raakloop, gaan nie sê, meneer, onthou jy, moet jy vir my differentiaal koëffisiënt laat verstaan, dat dit nie een koëffisiënt is nie. Ek gaan nie dit vir jou sê, maar as jy gemeen onthou, meneer, die dag en die dag toe ons dit en dat gedoen het, dit is blijvend. So opvoeding is blijvend, en dit is wat ons doen, ons is opvoeders. Ek is nie een wiskunde technokraat, wat iemand nou moet leer, om een klomp, natuurlijk gaan ek het leer, maar in die voertuig wat ek gebruik om dit te doen, moet ek opvoed. Saam met my collega's, is ons deurlopend bezig om op te voed. En jy is heeltemaal recht, dit wat gebeur, ongelukkig die samenleving is so, maar ons kan het verander nie, ons kan nie, ons moet het verander. Ja. Die samenleving ongelukkig sê, sukses is waar het gaan. Maar sukses is baie egocentris, dit gaan baie oor die ek, wat ek kan bereik, en so is in hierdie proces laat jy baie keer, excuse vir die uitdrukking, lyke op die pad, om te kan bo uitkom. Maar dit is nie waar onderwijs gaan nie. Onderwijs gaan om van die jong mense werklike staanplek in die lewe te gee. En om dit te kan doen, beteken dat ek as onderwijser moet wat werklik goed op myself gaan reflecteer. En uitsla is nie so belangrik nie. Want baie mense werk om dele te kan volder. Maar dit is nie waar dit gaan nie. Want as jy 'n kwaliteit gehalte type opvoeding, onderwijs en opvoeding bezig in praktijk,
dan gaan jy automatisch goeie uitslag van kry. Maar as jy met die mense nou maak, nou focus, dis jy vinnig in die makkelijke pad, ek rig af, want as ek afrig, dan weet ek, daar kan resultate wees. Maar wat gebeur in die afdeling? Jy is nie bezig om die mense in totaliteit noodwendig, in totaliteit te ontsluit nie. So, dit kan baie problematisch raak. So, as jy die ego kan uithalen, en die mense begin focus op dit waaroor het werkelijk moet gaan, onderwys en opvoeding, dan, geloof ek, gaan ons een beter groep mense daar in die samenleving kan plaas. Want as jy jou kinders, wat jy gaan deur jou handen gaan saam met jou collega's, en nie net jy alleen nie, is altyd in span van in die gemeenskap. Die kinders wat deur jylle handen sal gaan, gaan met ander woorde vol mens wees, wat in die praktijk gaan staan. En nie wanaangepas aanhalingstekens, wat net op een aspek kan focus, en zodra iets buiten daardie aspekte figureer, dan kan hy of sy dit nie hanteer nie, want hulle weet nie hoe om het te doen. Daai sagte vaardighede, wat ons nou nog van praat, emosionele intelligentie, saamwerk met ander mense, probleme te kan oplos, daai sagte vaardighede is nie noodwendig ontwikkel nie. Want jy het absoluut verskraal, die het van toepassing te maak, sê maar op net wiskunde. Ja. En in die proces verloor jy daai geheel prentjie, verloor jy daai bril waar jy die kind moet kyk, om die mooie, die skone, die edele raak te sien. Maar dit laat my nou dink, as mens, en ons praat nou hier van die samenhang van die vakke, en prof het net nou gesê, die kind gaan onthou, kom sê, ervarings onthou. Hy gaan oomblikke onthou waar hy leer ervaar het. Ek vat altyd in toespraak op voordat, dan vraag mense nie gehoor wat die verlede kersjes geet. En dit is nog eindelijk interessant hoe akkuraat een mens vir jou kan verduidelik wat het hulle kersfees geëet op een spesifieke datum, op een spesifieke dag, hulle kan vir jou selfs sê wie het langs hulle gesit aan hierdie kant, wie het langs hulle gesit aan daardie kant, en hulle kan nogal redelijk baie detail oproep, maar hulle het nie gestudeer vir die vraag nie, hulle was nie voorbereid op die vraag, kom nie, en die punt wat ek daar probeer maak, wanneer ek dan vir hulle vraag, wat het jy 17 november geëet, en daar is niks wat in die verstand opkom wat vir jou sê. In ons huis is makkelijk, want ek weet wat eet ek op een maandag, ek weet wat eet ek op een dinsdag, so ek kan het so onthou, want ons het redelike routine is. Maar as die ervaring daar is, dan voel het vir my of as ek oortuig dat diep leer begin plaas, en een persoon begin koneksies te kan maak, tussen samen, hy maak een koneksie tussen die gesprekke wat hy gehad het, die reke wat hy gereik het vanuit die kombuis, die decor wat hy gesien het op die tafel, dis eindelijk een samenhang van klomp goeders. Hy het nie net gaan sit en eet nie. Dit was nie net een dis wat voor hulle neergesit. Dis eindelijk een samenhang van gebeurtenisse. Die ochend het die gesin daar saam kerk toe gegaan en daar gesprekke oorgeloop tafel. So dis een hele leerervaring. Die leerervaring is daar refleksie. Dis is een klomp goeders ingebouw wat mens in die ideale klasomstandighede kan inbouw. So daai is eindelijk my vraag, is leerervarings en samenhang. Hoe hierdie twee, hoe professioneel hierdie twee kan saamloop? Ek wil nie praat van ervarings nie, ek wil praat van belewenis. Okay. En ek as jy iets beleef, dan bring ons alles, dus maak jy bring die psychomotoriese, die cognitieve en die emotionele. Ja, daarvoor. As jy ervaar, kan dit beteken net een van die wet, so, ek wil amper sê, ek wil eerder van, as jy iets beleef, en ook self, as jy bezig is om te leer, en ons gaan kyk na wat is effectieve leer, dan sê de Kort en Weinert, in die stekende boek van Psychology of Learning, praat en verwijs hulle na, dit is een proces van kennisbouwing, dier betekenis te gee, en as jy praat van betekenis gee, dan is dit nie net woord van ken, herroep, teruggee nie, maar as jy betekenis gee, dan beteken jy het geïnternaliseerd, dat is deel van jou wese, en dan leid dit vir my tot belevenisse. Hoekom is dit, wat jy nou so pas gesê, hoekom is dit so dat mense, jy kan voor die televisie gaan sit, en jy kan die prachtigste programme sien wat oor see aangaan, jy kan sien maar ag mense om in België toe gaan, en jy sien die prachtige chocolade belegde broeikies waarvan altyd so praat, maar dit is nie naast en by die selfde effect, as wat jy en jou vrou en jou kinders in die straat te stap, en jy krij die reek, van die chocolade belegde broodjes, en jy stap daar in, en jy vat hom, en jy so lekker warm, jy breek hom op, en jy eet hom, dat is een totale ander belevenis, dat is nie ervaring van, dat is een belevenis, as ek het so kan sê, en met andere, en dit is die ding, wat jy nou morgen oor morgen, oor die jare wat ek al, loop jy en jy krijg chocolade reekie, wat sê jy onmiddellik, onthou jy dit ons saam in België, was dit en dat en dit, want dit gaan sit binnen in jou, dit is deel van jou mens, dit is een belevenis, so dit is, onderwijs my die selfde,
Je moet niet in de klas inkomen, die kinders met klassikaal in de klaskamers draaien gaan zitten. So, je moet het een belevenis maken. Dat hij kan so dat la uitstap, so daar aan jou lippe gaan hang, en dat hulle voeren toe al die dingen gaan onthou, die opvoedingsgedagtes, nie net die wiskunde nie. As een kind vir my kan sê, eendag, onthou meneer, of dit en dat, en dit het meneer vir my gedoen het, het vir my soveel beteken. Dit beteken vir my weer, dis my beloning. Nie wat ek vir hom geleer het in wiskunde, of hy 6 A's gekry het, of wat ek al in ek, die wiskunde is ook aan nie. Dis nie waar het gaan nie. As hy het gekry baie, as ek baie dankbaar, dan beteken die potentiaal is ontsluit, maximaal. Maar wat belangriker is, wat is die ander aspekte wat hy kind saam kan dra in die leven? Want dit is die type dinge wat hy kind dan ook op sy kinders en haar kinders gaan wat afgee. En ook as hulle in die onderwijs sou toetree, diezelfde type dinge gaan volg. So is baie belangrik dat ons als onderwijzers ook rolmodelle moet wees vir die kinders voor ons in die klas. Want as hulle onderwijzers gaan word, dan moet hulle een goeie rolmodel gaan, zodat hulle dit kan nastreef, kan uitleef, om seker te maak dat dit waar oor die onderwijs in wezen gaan, dat dit kan voortgaan en voortleef. En ek denk, ja, ek kan dit beaam, dat een goeie onderwijzer, een goeie wiskundeonderwijzer vooral ook inspireer. Ek denk elke wiskundeonderwijzer is een, want dat was een goeie wiskundeonderwijzer. Dis is nou nie iets wat jy nou een dag wakker word, ek wil een wiskundeonderwijzer word, maar jou wiskundeonderwijzers was allemaal, ek kon nou nie woord sleg gebruik nie, maar was, hulle was nie geroepen vir die beroep nie. Ek onthou my wiskundeonderwijzer van graad 4 tot en met graad 12, elkeen by die naam en van, en sover as moontlik stalk ek hulle op Facebook, en van hulle volg ek, van hulle weet nie, ek volg hulle nie, maar ek probeer aan. So, wat ek eindelijk net daardoor probeer sê, die voorbeeld is baie belangrik. En nergens in my wiskundeonderwijzer loopbaan, of die voorbeelde wat ek gehad het as een student van wiskundeonderwijs, het ek mense met ego's gesien. Ek denk aan Prof. Hercules nie, wat by die NWI wat majoneers in wiskunde onderwijs gedoen het, en sy story, hoe hy gepraat het van sy wiskundeonderwijzer, wat hom ook geïnspireerd het, en wat hy sy doktoraal speciaal in een pakkie gaan sit het, en gepos het vir sy onderwijzer, en oorals hoor jy hierdie stories, en daar was een tyd in ons samenleving, wat hoofseuns en hoofdogters onderwijzers wou word, want hulle was ook die wat met elke onderwijzer gewerk het, hulle het die adel van die beroep gesien, en die prentjie het bietjie geskuif, vir wie weet wat sy rede is, en ons hoef nie oor die redes te gesels, maar ek denk ons het een verantwoordelikheid om weer die voorbeeld daar te sit. So nou, my vraag is, ons het begin nou gesels en ons het hierdie concept van kringonderrig neergesit, waar ons een groep opvoeders met verspreide kundigheid saamgroepeer met gedeelde verantwoordelikheid, en dan ook die nodige autonomie om die verantwoordelikhede uit te voer. En die een hekkie waar hulle moet kom is die ego. Want die ego werk nie in so kring. Maar die ding wat ons gesien het is dat so kring sy voorbeeld wat hy verleerder stel, of wat dit verleerder stel, is eindelijk ongelooflik. Hoe hierdie mense optimaal functioneer, want elkeen bring sy beste tafel toe. Ek sou graag Prof se gedagtes wil hoor rondom die concept van kringonderrig. Ek praat nie noodwendig, 3 mense staan die altyd voor en gesels, maar waar een groep mense saam aanspreeklikheid en verantwoordelikheid vat vir die onderrig van die leerders. In plaas van hoe dit nou werk, is eindelijk individueel per vak, per graad. Ja, ek denk, Johan, jy kan maar net gaan kyk, ek het julle al bietjie gepraat en gesê die suksesie wat julle al reeds bereik het, met die 2 skole waarmee jylle bezig is. Eindelijk vergeet die vak waar aangebied word. Want kyk na die ander dynamika. Want dit wat is een curriculum? Een curriculum is daar gebeurde wat nou in plaas van so dat daar nou kan leer en so kort in opvoeding kan plaas word. Maar die curriculum is blootgestel om verskillende krachte waarop impacteer. Ons denk aan sociale krachte. Dit is wat ek nou eindelijk by wil kom. Ons denk aan psychologische krachte, politieke krachte, technologische krachte. En elkeen impacteer op die curriculum en dit moet dan recht bestuur word. Maar hier as jy nou gaan kyk na die sociale dynamika wat losgemaak word, die met een spanonderwijs benadering of kringonderwijs, as jy nou van praat, benadering te werk te gaan, wat leer die kind uit? Ek kan sien, maar hoor jy, so is mense wat kan saamwerk, wat kan handen vat, die mense wat mekaar ondersteun. Ek denk dit, wat sy impact het op die kind?
dat ek moet weet, ek is nie alleen in die wereld nie, want ons is nie gemaakt om alleen te wees nie. Mm. Ons is gemaakt om ons gemeenskap saam dinge te doen. So daar is baie te leer daaruit en te sien hoe hanteer dit, en dat hierdie persoon sê maar dit, maar die ook kom in en hy ondersteun dit, of sê maar dit is interessant, en van hierdie kant af hanteer, kan die mens so en so hanteer. So is alles deel van daardie groter opvoedingsproces, waaraan een kind blootgestel gaan word. En dit van sy menswees gaan het baie beteken, want daai kind gaan ook deel van die gemeenskap ergens wees. Maar natuurlijk wat ook belangrijk is, is dat jy kry nou, dat jy kundighede op verskillende vlakke, daar is op mekaar versterk. Mm. En daardoor kan die kind aan die beste moontlike leergeleenthede blootgestel word, om daar verskillende mense is wat toetree, help, ondersteun, wat die geval kan mag wees. Een persoon aan die mense daar kan baie goed wees, as ons gaan kyk met meetkunde onder. Een ander weer met algebra. Jy weet, maar so doen, kan hulle mekaar lekker aanvul. Mm. En ook wys hoe algebra en meetkunde mekaar in skakel en mekaar ondersteun. Maar weer eens, die heerlike hiervan is dat elkeen het een specialiteit wat baie warm klop in sy of haar. Ja. En dit kan uitgeleer word en die ander persoon iets anders, maar hulle kan mekaar aanvul. En daardoor word die kind blootgestel aan werklike topgehalte blootstelling wat vir haar of hom groot waarde kan toevoeg in die leerproces. Want wat ons gesien het, as mens nou dink aan die curriculum, ons ken die curriculum as beleid, en dan weet mens ook dat hierdie curriculum moet geïnterpreteer word deur iemand. En in die verlede daai interpretatie gelê by die individu. En as daai individu 'n sekere verskraalde siening het rondom die inhoud of die spesifieke doelwitte, en dan gaan dit wees hoe hy dit interpreteer, en hy gaan dit gaan na die jaarlikse onderrigplan, en hy begin op week 1, dag 1, en hy gaan dit net so volg precies. En wat hy nie klaar kry nie, word dan een hoop huiswerk vir die kinders om klaar te maak by die huis, en dan en ons allemaal, dan kry weer ander opvoeders, wat dan weer hierdie ding, jy kan sien, hulle kou om, hulle maak het hulle sin. En daai vat bietjie waagmoed, en min is extra moeite, en ek haal my uit of elke onderwijzer wat het doen, maar nou die oomblik wanneer jy in een kring kom, dan word jy geforceer om verder te dink oor die curriculum. Mm-hmm. Want nou sê die maar dit is nie wat al bedoel word. Dus, maar, dit is wat ons staan, so, nee, dit is nie wat ons staan. En dan sien jy daai gesprek, en as jy weer sien, was die curriculumbeleid volgens my is regtig goed geskryf. My groot kritiek kom met die jaarliks onderrigplan, wat gebou is op 'n string aannames wat moet geld vir almal, en dit is nie noodwendig waarin. Maar nou wat hulle doen, is hulle vat hierdie, hulle kyk na die spesifieke doelwit, hulle kyk na die context van hulle omgeving, en as jy weer sien, sit hulle iets op die tafel wat die individu nie op die tafel kan sit nie. Hulle het eindelijk ook in hierdie kring hulle eie potentiaal ontsluit, want daar was verskillende insette van verskillende kante. En nou kry die kinders daar, en precies wat prof, en sê, kry nie die beste van elkie. Maar nou is nog steeds die hekkie van die ego. Want, sodra jy kundigheid versprei, dan moet jy besef, jy gaan ook erkenning versprei. En dit is eindelijk iets wat, ek het nou begin met die onderwijzers gesels oor hierdie, maar ek het nog nie precies vir hulle antwoord hoe om daarop te reageer. Elke fase verskil nog, ons is nogal interessant, verskillende fases, hoe hulle oor erkenning voel. Grondslagfase het die helemaal een ander siening as VOO fase. So, wat sal prof typies vir daai kring ook sê? En dit kan een huisgesin ook wees. Dit kan enige groep mense wees wat saam werk aan die opvoedingsideaal, om hulle kind te laat staan ten die goeie, die skoon en die ware. Maar nou, in ons huis is dit ek en mama, so is nou nie, die kinders had dit nie net meer, net na mama toe. Dan sê sy, maar hulle het altyd net na my toe gekom, toe het klein was. Sê, maar nou het ons een verdeelde kindigheid is. Ons het nou die erkenning ook verspreid. So, ek tom in die kies voorbeeld. Maar, hoe sal prof daar die kring toespreek en met hulle gesels rondom hier die erkenning? Want dit is iets wat tans in die pad gaan. Kom ons begin daar weer te sê, maar wat is een curriculum? Nee, ons kan praat van een bedoelde of een beplande curriculum, dit is hoe sy geskryf staan, en jy is heeltemal recht, dit lyk baie goed en baie mooi op papier, maar die oomblik as iemand om in die hand neem, dan gee ek, soos jy het gesê, terecht, dan interpreteer ek, nee? Dan het ek een geïnterpreteerde curriculum, en heeltemal recht, as jy het alleen gaan doen, dan is dit dat betek jy die engsiening, kan baie goed op wees, moet nie fout maak nie, maar wat groter waarde het, as mens saam gaan sit, en ons gaan kyk na die hele totale prentjie, en ons interpreteer dit saam, in 'n fase,
nie net in een vak noodwendig, maar ook in een fase. Mm. Want als je curriculum interpreteert, dan die AQ-saak, moet je gaan kijken, maar wie is die kinders? Wat is die context waar hulle werk? Wat de kracht is, as ek nou gesê, impacteer op wat, maar wat het voorbeeld gedoen? Je weet, hoe dit die onderwijs half uitgedaag, nee? Denk in die technologie wat toegetreden is vol van COVID en hoe dit die curriculum uitgedaag. So dan verander die hele spel, dit wat bedoel was, is nie wat noodwendig, dit wat nou hier geïnterpreteerd word, nie, alhoewel die kern in die afspraak moet deurvloei, maar dit wat bedoel word, of dit wat geïnterpreteerd wordt in die klaskamers anders, maar nog anders, die volgende stap is, dit wat geassesseerd word. Die geassesseerde curriculum kan heel wat anders lyk as wat die oorspronkelijke beplande curriculum is. Nee? Maar ek dink net, hoe wyer jy hom blootstel, hoe meer gesprek daar is, hoe meer mense betrokke daar is, om saam te dink, saam te reflekteer, en betekenis te gee aan dit wat voorgeskryf is, hoe beter type product vir die context, vir die kinders wat voor my sit, want ek en hierdie klomp kinders, hierdie ook en daai klomp kinders, en so meer, ons kan soveel beter saam dink, en saam vat, en handen vat, om daaraan te werk en te groei. Die probleem wat jy is heeltemal reg, onthou net, as jy by grondslagfase, dan praat ons van, dat ons praat van generaliste, as ek maar sê, en ook so intermediair. So met andere, die onderwijzers moet een breë kenniskundigheid hê om meer as een leeraria te kan onderrig, of meer as een vak dan. Maar zodra jy in die hoërskool gaan, dan raak ons meer gespecialiseerd. Dan kry jy jou wiskundeonderwijzer, jou taalonderwijzer, jou ekonomiese en bestuurswetenskappe onderwijzer, so hulle fokus, hoofsaaklik op my om te begin specialiseer. Volgens my eintlik te vroeg, ek sou graag nog gehad het, die mens moet meer generalisties opgaan, op skoolvlak, meer die totale werklike wonder van die lewe beleef, hoe die samenhang van goeders is, jy kan altyd later gaan specialiseer as genoeg tyd in die lewe om dit te doen. Maar ons is so geneig en gejaagd, om so vinnig as moontlik laat te hou, om so vinnig moontlik aan die werk te kom, so vinnig moontlik geld te maak, ten einde boe uit te kom, en dis een gejaagd na wind baie keer. Want as jy daar kom, aan die einde van jou loopbaan, en sê nie maar, wat het eindelijk gebeur, dat jy so baie goed, op baie goed uitgegaan. So, Johan, ja, ek dink, so die gedeelde verantwoordelikheid, volgens my, is geweldig belangrijk, en die huishouding die selfs jy terecht genoem het, hoe meer mense so mekaar saamwek, na handen vat en saampraat, hoe beter. Maar die ego is altyd een probleem, en dit is maar die mens, skepping sondeval verlossing. Ja. Hy is daar, maar dankie Vader as verlossing. Ja. So, ons kan daarvan loskom. Ons moet net eerlijk oprecht met mekaar praat, en as dit gebeur, moet ons die vertrouwensverhouding met mekaar heen, sê maar, dit gaan nou nie daar oor, dit gaan eigenlijk nie die oor. En op so'n manier werkelijk een kultuur skep van samenwerking, van handenvat, van saamtrek, en die groter opdracht in je leven, om hoogleiding van die kant tot God. Dis waar oor die einde van die dag gaan nie, om jou beeld uit te bouw. Ja. Maar dit gaan oor die verticale verhouding boontoe, en die horizontale verhouding met jou mens. As jy horizontale verhouding, en jy praat die liefdesaspek, die Bybelse liefdesaspek in die centrum, dan gaan daar goeie verhoudings wees. Dan gaan daar nie plek wees vir ego nie, dan gaan nie plek wees vir jaloesie nie. Want is alles uitvloeisel van ego. Dan gaan die goeders, gaan natuurlijk huis, en ek is mens, soos die nou gesê, sondeval, nee. Maar ek kan dit aanspreek. Ja. Want ons kan dit saam aanspreek, want ons is daar vir mekaar, ja. Om handen te vat. So ek dink, dis net weer een kwestie van ons moet hier terugstaan, oor hierdie goed dink, en gaan kyk, wat is dit, waar oor die lewe in werklikheid, en ek wil dit weer terugtrek na wat Einstein gesê, dit gaan oor opvoeding, en dit gaan vir ons as onderwijs, oor onderwijsende opvoeding. Met ander, ek is bezig met onderwijs, maar ek is bezig met die opvoeding, terselfde tyd, daai goed is in mekaar vervleg, ons kan daai goed nie losmaak, en as dit losmaak, dan kry ons een probleem. As jy net opvoeding, en jy vergeet om jou werkelijk toe te ris, wat gaan jy dan bereik? Gawe onbevoegde mense. Ja, jy sê, so jy moet dit gaan oor, die geïntegreerdheid van, en uit die aardswysak die progressie wat daarmee saam gaan. Ek wil bykie iets die vraag oor ons samenwerking. Ek het soke onderwijseres gewees, en ek het ook altyd gedink, maar ek is bezig met span omerig, daar was onderwijser in die buurskool, en dan enekie in die provinsie, en ons het altyd vraagstelle saam opgestel, jy doen vraag 1, jy doen vraag 2, en dan aan die einde, ek en iemand in die school om my vraagstelle te modereer nie, as die kinders blok geskryf het, so kan ek gegeven vir daai ene stuur, so ons is ons nou span, ons het ons nou saam gewerk, en onlangs in al ons gesprekke, wat spesifiek gaan oor die kringonderrig, en wat het werkelijk is, om saam te werk as een groep onderwijsers, is eintlik helemaal iets anders, as wat die dienende onderwijsers in die skole dink. Ek het ook al onlangs met een groep onderwijsers gesels en hulle sê, nee, maar hulle doen kringonderrig, hulle sit enkele kwartaal saam en dan kyk hulle gegaan, hoe gaan hulle in hierdie kwartaal tussen die verskillende klasse nou
die inhoud dek en wat de voorbeelden gaan hulle hier gebruik en wanneer gaan daar in die klas een toets wees. Maar ek denk nie, dit is wat julle bedoel wanneer ons praat van kringonderrig nie. Ja, ek denk die groot verskil daar is, die verskil tussen saamwerk en coöperatieve leer, waar met coöperatieve leer is elke persoon binnen die groep het een goed gedefinieerde rol wat hij of sy moet vertolk. Saamwerk is het gewoonlik die persoon wat die hardste werk, wat die meeste werk, want die taak moet afgehandel word. Maar die oomblik wat jy rolle definieer en jy sê, goed, jou werk is om, ons het 17 rolle gedefinieer in een kring. Een van hulle is die navorser, een van hulle is die storyverteller, en iemand is die data analyseerder. En dan verdeel jy die rolle onder die drie, wat gewoonlik een standaardonderwijser moet al 17 rolle self doen. So nou verdeel jy die rol en jy plaas het op die sterkpunte van elkeen, maar jy kan het ook wissel om ook so seker te maak, allemaal word bemagtig. So dit is hoe ek kringonderrig verstaan is, waar elke opvoeder die verantwoordelijkheid deel, maar met een specifieke rol, waarvoor hy of sy dan verantwoordelijk staan binnen. Ja, so dit is nie net vooraf saambeplan en dan vat ons in die volgende 3 maanden en dan beplan ons het weer nie, dit is een dagelikse communicatie, dagelijks saam werk, saam reflecteer, saam doen wat staat. Vorige keer, dan het ek het julle gesê, as een gezegde wat sê, as jy vinnig wil wees, gaan alleen. En dis wat julle nou gedoen het, jy stel die vraag op, ek stel die vraag op, dis lekker vinnig, kwestie van toekomst, en jy die vraag stel op. As jy ver wil gaan, dan gaan jy saam met ander. En dit is wat jy nou sê, Johan, dit is verskriklik belangrik. Natuurlijk moet jy jou kundigheid maximaal ontgaan. Maar baie belangrik is, die kundigheid moet nie in silo's ontgaan word. Jy kry die inligting, maar dan moet die saamgetrek, dit is wat coöperatieve leer vir jou sê, dan word die goed saamgetrek, dat dit alles een eenheid word weer, want anders hardloop ons weer in silo's. En die hele idee gaan, hoe bring ek alles by mekaar? Hoe kan ek sien, maar hierdie ouse insette is dit, die ouse insette, maar hoe werk het alles saam, tot dit wat ons graag wil bereik, in die opzet, die onderrigleersituasie. En dit is van geweldige, dit is van kardinale belang, dat die saambehoorigheid moet daar wees, die saamhang van goed moet daar wees. Ek het nou een ander vraag rondom hierdie idee van belevenis, / leerervarings, die curriculum wat door een groep kundiges geïnterpreteer word, al hierdie goeikies nou saam, as mense dink aan die ideale skool en dit sou gebeur, hulle sou hulle kultuur verander en so onderrig en leer laat plaasvind. Anticipeer prof dat daar minder, meer of dieselfde hoeveelheid dissipline uitdagings is. Johan, kom van terug naar onderwijs wat ek geken het. Die onderwijs wat ek geken het, as ek spotter onderwijs kan sê, die eerste onderwijspost wat ek bekleed, die dag toe ek al kom, toe loop jou trek onderwijs en my sê vir my, hoe groot moet die plank wees en hoe dik moet hy wees. Want dis hoe mens discipline in die jare, dit is aan die vorige millennium, hoor ek sê, wat dit nou gebeur het. Discipline is nie een probleem, is my ervaring, as jy baie goed voorbereid is. En elkeen weet wat om te doen en elkeen is betrokken nie, dan is dat volgens my werkelijk minimaal. Jy gaan natuurlijk, dit is ons leven nie in een perfecte wereld nie, daar gaan daar uitdagings wees, maar ek dink net, die goed voorbereid te wees, en die kinders daadwerkelijk te betrek in die onderrig en leer, en nie net dat hulle so schapende houwers het waan, jy net een klomp kennis in pomp, maar dat hulle actief, constructief deelneem aan die proces, en as dynamika, saam met die onderwijsers en so meer, en allemaal is bezig, dan werk allemaal saam met gemeenskapelike doel. Dan denk ek nie, dan behoort die discipline probleme te wees nie, en as en as, dan teer jy het baie subtiel op een manier, en jy kan het doen, want terwijl daar aan gaan sien, soos in die klas waar jy alleen is, dat is die discipline probleme, ek moet hom aanspreek, en die hele klas dan stil. Een van die onderwijsers kan er baie makkelijk inkom, hier in beweeg, en hierdie situasie hanteer, terwijl die rest nog steeds voorgaan. So ek denk nie, ek denk in teendeel, jy behoort minder, alhoewel mense gaan sê, maar dit gaan chaos, maar chaos is nie, beteken nie, daar is nie discipline. Chaos is, dit is net so lang het geordende chaos is. Kan prof daar wees, sê, asjeblief. As daar chaos is, beteken dit nie, dat daar nie discipline is. Nee, ek twyfel nie. Kijk, die eerste keer die groep ek in goed kom, en kijk, die rare 4 jaar toe ek begin onderwijs kreeg, die kinders in rijen gesit. En die werkelijke leer, dat jy huis by mekaar kreeg, begin rotatie kreeg in jou klaskamer, en begin beweging kom, kinders praat, onderwijsers praat, eens en meer,
Dit is een leergeleentheid. Maar hoekom is dit dus nie ons standaard definitie nie? Want ons het nou hierdie gedoen by een school, en ons het 81 kinders gelijktijdig in een lokaal gehad, met 3 meesteronderwijsers, wat gelijktijdig school gegeet, in 3 verschillende stasies. En ons het al gesit, en dan wanneer dit werktijd was, kon je die, ek kon die gesprekke hoor en voel, soos het die stoel dan bykie nog vibreer is. Maar vir my en ander, en sit ons daar, en ons is in verwondering. Ons is in verwondering dat hierdie kinders werk. En toe die tyd was om te luister, toe is hulle stil. Die torheid begin afval hier by 12 uur. En ons het probeer vaststel hoekom, en een van ons grootpunte was, omdat hulle verbaai lang moes sit en werk merk, wat ons denk een onproduktieve oefening was. Maar daar is ander redes ook, en vir die ander mense wat geobserveer het, het het gevoel of daar geen discipline is. Maar die maatstaf wat gebruik was of daar discipline is, is of die kinders die hele tijd stil sit en stil bly. Nou as dit discipline is, dan is my huis baie ongedisciplineerd, want my kinders gesels en lag en skree en speel en spring en klou. My kinders sit nie die hele dag by die huis, net stil en bly stil. So, iewers die daai manier hoe ons die woord discipline sien, ek dink het kom dalk van hoe ons dalk op school gehanteer was. So prof sy insig daar, want ek dink dit is, want wanneer ek van mense sê, wanneer daar chaos is, is dit nie noodwendig dat dan nie, dan glo hulle my nie, want hulle weet ek hou van chaos, ek floreer op chaos. Maar nou, as prof dit dalk nou sal sê, dalk sal meer mense dit glo. So, breng ons daarop uit. Kijk, maar ons praat van verordende chaos, ja. As daar soeits kan wees. Jy het nog nooit jou doel het jy laat verloor gaan. Jy weet nog steeds waar jy nog op pad is. Maar in hierdie proces skep ek hierdie geleenthede wat maximale leer teweeg kan bring, wat maximale skakeling met mekaar kan teweeg bring, maximale opvoeding teweeg kan bring in die geleerdhede, maar nog steeds is die onderwijzer of onderwijzer gaan nog steeds in beheer van die hele proces wees. Dit gaan vir iemand van buiten klink of het so is, maar dit is nie noodwendig so. Ja. Want in die einde van die dag gaan jy daar die kinders by die doel uitbring waar jy graag wou gewees het in die proces. En natuurlijk kan een bietjie afgewijk word, want baie keer gebeur daar iets in die klas wat een ongelooflike goeie leerervaring is, ja. Wat naar voren komt, spontaan. Wat, en dan besef jy, word die ekse met aanpassing maak, en dan hanteer en besteer jy het so. So, ek sien dit totaal nie, ek dink nie, mens moet miskien mooi gaan kyk, wat bedoel mens by chaos. As jy absoluut disciplineloosheid het in die sin, dat daar geskree, en het is weg, en die focus is weg, van dit waarover het gaan, ja, dan is het chaos. Dan is het ongeordende chaos. Maar as dit werkelijk, kom ons praat van die Engelse was, met anders, dat is werkelijk een beweging in die klaskamer wat die mens kan voel, en maar sien maar eers op bewege, die dinge beweeg mooi naar voren, dan is dit nie vir my chaos nie. Ja. Net so lang mens bly en weet waar jy in ons pad is, en dat ons graag wil bereik. Prof het gepraat van voorbereiding, is die antwoord, en ek denk allemaal neem aan, onderwijzer moet goed voorbereid wees, maar wat die impact het een voorbereide kind, dan nou op die discipline? Nee, dit is natuurlijk baie belangrijk, daarom is die hele kwestie van ons praat maar van die omgekeerde klaskamer, so geweldig belangrijk, dat jy die rol het, wat in enige didactische of didactische situasie, ons praat maar so, is een onderrigleer situasie, is die curriculum in die hart. Want dat gaan oor die curriculum wat geleer moet word, hy leergebeuren enzovoorts, alles waarmee saamgaan. Maar dan het jy die 3 groot rolspelers, die onderwijzer, dis die kind, en is die leerstof, wat nou daar moet wees, en daar is een interactie tussen daai. So wat belangrijk is, as met die omgekeerde klaskamer, en vir alles wat jylle graag wil doen, is het verskriklik belangrijk, dat die kind een ander rol moet vervul. En deel van die rol is, dat die kind voorbereid klaskamer kan kom. Want as jy nie voorbereid kan kom nie, dan kan jy ons nou nie actief deelneem. Ja, dit beteken nie, jy moet al die probleme kan oplos, als we nou saam gaan nie, maar dit beteken jy moet een goeie leeskennis hê, van waar oor die goed gaan, so dat jy kan deelneem aan die gesprekke, en die activiteite wat daar gaan plaasvind. So, geweldig belangrijk, die kind moet voorbereid klaskamer. En onderwijzer natuurlijk, is amper een rol van meer facilitering, baie keer, ne? En een faciliteringsrol is baie, baie moeiliker, as een bloot onderrigrol. As jy onderrig, en jy gaan werkelijk lesing gecentreerd, ne?
dan is het een kwestie van dat ek weet wat ek het, dis goed wat ek gaan doen en ek bied dit aan. So ek word nie werkelijk so baie uitgedag, behalwe een paar sterktenis in my klas. Baie voorspelbaar. Ja, maar as jy vir jou voorberei om te kan faciliteer, en jy die kinders inkom en voorbereid is, en jy ken jou algemene pedagogiek, en weet hoe goeie vraagstelling, hoe om intuïtief te werk te gaan in die type van dinge, dan faciliteer jy daar die proces en daar is baie dynamika, en dat is nou die type chaos op ons. Ja, ja, ja. Maar dit is geordende chaos, dit is bestuurde chaos wat gaan plaasvind, want elkeen het een rol te veel binnen die type. Maar dit ek het nog nooit in die wedstrijd gesien waar aan die chaos. Ja, wat hulle so soet stil sit. Nee, ek het nog nooit gesien, maar kyk wat gebeur, maar ernst, kom maar structuur, en die prachtige beweging in afkomende drie, nee. Ja. En baie sportspan is so, maar gaan ons nou sê, dit is chaotisch. Jy kan dit betekent, jy is daar losgetjommel raak, en jy kan sien, maar jy ouwe het nie een plan, en daar kom niks. Ja, ja. Maar as jy goed afgerigte span het, bedoel, dan is daar een klomp ding wat lyk soos chaos, maar uit dit uit, kom ding af. Maar dit het nou precies denk, ons sit een keer saam met drie onderwijsers, en doen voorbereiding vir een leerervaring. En, ons vraag hulle, wat is die doelwit van die leer? Ons is nie alles wat aan die einde inval. Maar hoe beplan jy die hele leerervaring, maar jy weet nie waar naartoe jy dit beplan nie. Waar wil ons uitkom met die idee? Sê nie, daar is net soos bietjie airy-fairy goeders. Jy sprinkel dit nou net na die tyd in, want dit is op die templaat van die leerervaring. Maar eindelijk, ons weet wat die inhoud wat moet gedek word, so ons beplan het dit. En ons het nogal een baie harde, warm debat gehad. Ons het prof Gawie en Martina se voorbeeld gevolg, ons het het mooi gedoen. Ons het nie lelik verskil nie. En ek sê wat sê dat ons hulle amper al, kom ons gebruik die woord bekeer het, maar daai doelwit voel vir my, dit is fundamenteel tot die sukses van enige, prof het nou gepraat van een lesgesentreerde benadering, later nog daar bietjie daaroor, dit was nogal vir my goeie woord. Maar sonder daai doelwit is dissipline eintlik onmoontlik. Want die hele idee van discipline is die discipelskap waar jy iemand eindelijk lei. En as jy iemand lei en jy weet nie waar naartoe jy hulle vat nie, dan baie vinnig as hierdie mense achterkom, hoor jy, maar my leier is nie gegrond nie, my leier het nie richting nie, my leier is nie voorbereid nie. Dan bitter vinnig begin hierdie mense in opstand kom. En ek wonder of dit ook in van die klasse is wat gebeur, is eindelijk maar een type van een opstand. Om te sê, ons verwag meer, ons verdien meer, en ek sê nie, dit is reg dat kinders in daardie opstand kom, maar ek denk ook, as een opvoeder is, ons het aan hulle verskuldig, om daar die voorbereiding te doen, en daar die doelwitte, en daar ideale daar te stel, en te sê, my werk nou is om te lei, faciliteer, om hierdie kinders op hierdie route te vat, en so ver as moontlik hulle potentiaal te ontsluit op hierdie, vir hulle te vra, wat sien jy daar, hoekom denk jy dit gebeur? Al hierdie vragies. So dit is eindelijk net een gedachte wat ek by prof los en dan vraag, is daar die rol van het doelwit en die sukses van hierdie belewenis? Nee, dit is belangrijk, want jy moet weet waar jou pad is. Maar weer eens, as ek nou nog gesê, dinge kan in die klaskamer gebeur wat beter leergeleenthede naar voren bring, want jy nie gedink het. Dan moet jy as onderwijser ook aanpasbaar kan wees. En sê, maar hoorde, ek kan my doel, hoe kan ek aanpas? Ek gaan nog steeds doen, want op die einde van die dag gaan het nog ergens gedoen word, maar hier is het nou meer belangrijk, om hier ook eens hier te vat op die pad, want hier is een absolute wonderlijke geleentheid, ja. Vir groei. Ja, ja. En dan doen jy dit. Maar jy kan nie daar instap in die voorbereid is nie. Jy moet weet, in die einde van die dag is daar nog steeds een curriculum wat gedek moet word, jy moet nog steeds al die dinge die kind al blootstel, want anders jy een beetje onethisch denk ek met die kind. Jy vat die kind op wonderlijke ervaringstog, en die kind is wonderlijk en lang in jou lippe enzovoors, maar as hulle by die matriek examen kom, dan weet hulle niks, want hulle is nie voorbereid ook daarvoor nie. Maar die voorbereiding moet ek net weer sê, soos ons nou nog gesê het, nie africhting nie, maar werkelijk. Ernst moet die mens bykie africh, nie? Die africhting is, as daar werkelijk goeie betekenisgeving plaasgevind het, dan denk ek is dit betekenisvol om toe te treden, sê maar, hoe bring ek nou al hierdie goed by mekaar, en bind ek hierdie pakkie mooi vast, dat die kind met ander woorde hierdie nou prachtig kan onthou, as een bousteen om op te bou, om voor te gaan voor en toe, ne? So daar moet die type dinge waar is, nie man, jou vraag te beantwoord nie, is my geweldig belangrijk, dat ons moet weet waar jy ons op pad is, en ek berei voor om daarby uit te kom, maar ek moet ook oop wees, vir gebeurtenisse, en ek moet nie so rigied wees,
dat in hierdie rigiede benadering van my, ek leer gaan vooruit in die proces nie. So, ek maar, ja, in kort, doel is belangrijk. So, is nog so 5 minuten se kant, Nes Charlotte. So, en dan die doel wat ek behoort dan oor te spoel na die leerders toe, wat met doel wat daar moet sit, en in die ervaring sit, en seker maak die altijd hulle is bezig op hierdie route na hulle eie doelwit ook. Denk prof dat die leerders individuele doelwitte ook een groot rol speel binnen die sukses van so'n belevenis / leerervaring. Ja, ek praat van persoonlijke doelwitte op hulle self moet stel, maar ja, ek denk dit is geweldig belangrijk, maar om het moet voorzichtig wees ook, ek denk nie is altijd didactisch gesond om in te kom in die klas, jy vandag doen ons oplossing gereik is. So dit is dit wat, en jy spel het so precies uit, want jy vat die aha-erlevenis, haal die wonderlijke belevenis, haal jy die hele proces uit. Maar jy sê, jy kan klaar die antwoord gaan weet. Die hele, ek denk wat geweldig belangrijk is dat jy een geheelsiening moet gee. Nee, want mense altyd, ons kyk altyd geheel wat waaroor dit gaan, of die kind sê, ons gaan nou in hierdie wereld inbeweeg en dit wil graag wel onderzoek, sonder op die kind aan het doel te koppel, dat hy net op wat doel ek focus, want dan gaan hy oogklap en hy gaan die rest van die mooie geheel, gaan hy of sy nie sien nie. So jy gee geheelsiening en dan gaan hy stelselmatig, sê maar inductief begin te werk, en dan kry jy daar gewoon, maar jy het maar kyk, dit lyk op die goede altijd hier en hier en hier uitkom. Ja, ja. En dan leie jy nou so in na die proces. Maar ek sal baie voorzichtig wees om vir die kind klomp toe wat en sê, maar kyk, dit is wat ons wil bereik, en dit is waar jy nou wil werk. Want ek dink nie, dis wat my baie opvoeding gaan, dan neig jy dit vir my baie keer sterker na opleiding toe, omdat jy ook wil vastschiet in een specifieke baan waar hulle moet beweer. Het gaan juist oor die openheid, het gaan juist oor die totale deelname as hy ek sê. Want ek denk nou aan een gewone analogie, as jy nou Kreer Wildtuin toe gaan en voort jy inreis vir jou kinders, soek die leeuw. En hulle is die hele tijd daar buiten en soek die leeuw, soek die leeuw. En die hele tijd mis hulle al die ander oude goedjes en praat nie eers daar oor. Nee, en aan die einde is hulle so teleergesteld dat hulle een leeuw gesien het. Maar hulle is dier die hele Wildtuin. En die aftraaipaakie sien ek ook, aan die wild en elke nou is een paakie, dus die spontane oomlikke, en dan gaan ons gauw daar af, ons kom weer terug, want ons het een groter doel wat ons moet uit die Kreer Wildtuin uitkom. Maar André, jy wil jy iets bygesit het, Charlotte het hier so een handtekening. Ja, ek wil net, hallo professor, ek wil net gauw hoor, die doelwitstelling en refleksie na die leerervaring, dan weet as jy gaan kyk, ok, dit wat jy nou moet bereik, ek weet, dit moet nou nie so expliciet gestel word nie, dit kan redelijk impliciet gedoen word, maar na die tyd is daar toch een plek vir refleksie, nou die twee doelwitstelling en refleksie gaan redelijk nabij hand aan hand met mekaar, so wat is die rol van refleksie, hoe sou jy dit hanteer, wat sou jy voorstel daarvan? Ja kijk, refleksie wil ek sien, terwijl jy heel tyd in die proces is, dan moet jy reflecteer, jy moet, in ander woorde, jy moet heel tyd bezig wees met die besinningsproces, maar aan die einde moet daar een type van een samenvatting wees. So as die kind uitgaan, dan moet die kind weet, maar hoor jy, wat ons gedoen het vandag, trek jy daar goed by mekaar. En ek wil dit sien as een type van een samenvatting, dis die wat ek gesê, die pakkie wat jy moet vastmaak, dat die kind met iets moet uitstap, waarop weer gebouw kan word, as ons nou weer terugkom in die volgende leergeleentheid. So ek weet nie, André, wat jou vraag het verstaan het. Met antwoorde, jy gaan nou nie oor die hele leerervaring, een doelwitspan en een refleksiespan nie, maar jy gaan na specifieke take kan jy dalk doelwitte stel en daarop reflecteer, binnen in die leerervaring. Is dit een rechte bedoel? Ja, kijk, jy kan een les doelwitte hee, wat jy graag wil bereik, of kom sê doelwit vir specifieke thema, maar dan kan jy het gaan opbreek in kleiner thema's. En die klein kleiner thema's, cumulatief bouw dit op, tot die doelwit van die specifieke oorkoepelende thema, wat jy graag sy wou bereik. Maar elke van die klein goedjies moet jy ergens bykie by mekaar bring en vastmaak, dat dit een bouwsteentje word vir die skoleer om het antwoord, vir die leerder, om daarop te bouw voor hem toe. Ja, 100%. So, as ek daai kan, samvat hoe ek het nou sien, so ons as opvoeders se taak is nou om, ons praat nou nog van leerervarings te skep, wat leerders en verwondering wat stand in die goeie, die skoon en die waar. En as ek nou denk het daarom van hierdie doelwitstelling, en refleksie, is het wanneer jy die refleksie gesprek het met die kind, waar hy die kolle verbind, of waar die kind met sy ewe knie die refleksie gesprek het, of met sy eie gedagtes,
maar wanneer hy sien hoe hy kolle verbind, ek kan onthou van ek gestudeer het en jy sien iets raak, jy sien hoe hierdie ding verbind is aan daai ding, en dit maak eintlik dat jy nie nodig het om twee goed te leer nie, jy leer een ding en jy kan dit op twee verskillende plekke toepas, en dan daai stimulie wat jy ervaar, en is 'n positiewe belewenis. So, as ek dan denk in termen van hierdie klaskamers waar ons hierdie leerervarings opbou, soos daai refleksie inbou, en ons bemagtig opvoeders om kinders te help om te dink oor hulle denke, daai metakognisie. En ons bemagtig ouers. Ek gesels baie met ouers en sê ek, goed, so wanneer jou kind nou by die huis kom, dan vra hy vir hom hoe was jou dag, en dan sê hy, lekker, punt. En dan stop ons gewoon, want jy moet dit uit om hy trek. Dit is nie omdat die kind lui is, of omdat hy weet nie hoe om te reflekteer oor sy dag. En as jy hom nie nou gaan lui en die kolle vir hom verbind of haar verbind nie, dan gaan dit die dag gaan vergeet wees binnenkort. En nou na elke dag, en ek sê in die begin met my dogtertjie was dit een woord, en toe word het drie woorde, toe word het sinne, en nou beperk ek al tot die tyd wat sy vir my terugvoer kan gee. Want dit is, gaan nou terof. Dit was te veel goedjies waar sy nou wil gesels. En ek denk daai refleksiegesprekke is iets waarop ons een sterk focus kan sit. Nie net as opvoeders, maar as ouders ook. En dan onder mekaar. En die refleksie help ook om daai ego te tem. En ja, dit is iets waarom ek wil afsluit. Om hierdie pakkie nou mooi saam te vat en die strikkie op om te sit, dit, wat jy aan die begin gesê het, en nou is baie specifiek oor die doelwitte, laat my nou denk aan, ek is bezig om 'n boek te lees, en gaan oor 'n kaptein van 'n skip, en hy sê wat die ceremonie waar hy nou amptelik as kaptein nou gaan oorneem, die uitredende kaptein is daar, sit hy nou daar, en hy besef net, as hy nou hier opstaan, en hy len nou sy eet af, en 'n minuut is verby, en hy skip sink, as het sy skip, niks, geen verantwoordelikheid vir daai skip wat op daai oomblik sink, weens watter rede ook al, gaan die vorige kaptein se skuld wees nie. Dit is nou hoe die stelsel werk. En nou, laat het my dink aan ons. En ek was self daar, wat jou doelwit as onderwijser is, dan nou, is baie kort termyn. Jy wil hierdie kinders nou graad 10 inligtingstegnologie hierdie inhoud laat verstaan, met 'n gemiddeld van, kom ons sê, so 60, dan jy gelukkig gaan. As jy doelwit net bykie verder stel, bykie groter stel, dat jy daai kind oor 20 jaar, as hy dan sink, is dit dalk jou skuld, nie die persoon. Wat 'n rol het jy gespeel? Ja, wat 'n rol het jy dan in sy sinking gespeel oor 20 jaar? Of in sy buik? Ja, of in sy buik, dat oor 20 jaar is daai kind 'n sukses in sy gemeenskap en 'n verandering in die wêreld gemaak het. Dan is dit ook te danke aan jou doelwit wat jy nie net gestel het vir die einde van die jaar, vir daardie spesifieke inhoud. Ding is, Charlotte, as die kind oor 20 jaar sukses is, gaan jy nie erkenning kry daarvoor. Maar as die kind aan die einde van die jaar onderskeiding het, gaan jy erkenning kry daarvoor. En ek dink daai ding moet ons regtig lekker oorgesels onder mekaar. En dit is baie moeilik, ons soek ook erkenning. Ja. Elke mens soek erkenning. Maar ek dink wanneer mens werk vir ideaal, is wanneer jy sien alles beweeg na die ideaal toe, dan vind jy daar in jou vrede. Maar dit is bietjie moeilik om daarmee vergenoeg te wees. Ja, en ongelukkig is ons dan nou aan die einde weer eens van die episode van Potvoeding. Deel asseblief die boodskap, gesels saam met ons en help ons om die toekoms van Christelike Afrikaanse onderwys te verseker. Tot volgende keer.